Johannes 5 vers 1 sê, hierna was daar een feest van die Jode en Jezus het opgegaan naar Jeruzalem. En daar is in Jeruzalem bij die skaapspoort een bad met 5 pilaargangen wat in Hebreeuws Bethesda genoemd wordt. Daaraan het een groot menigte siekes gelee, blindes en krepeles en lammes wat op die roering van die water gewacht het. Want die engel het op bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer, die een wat dan eerste ingaan na die roering van die water het gesond geword. Aan waterziekte hy ook al gelei het. En een sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. En toe Jezus hom sien lê, terwijl hy geweet het dat hy al een lang tyd siek was, vraag hy vir hom hierdie vraag, wil jy gezond word? Die sieke antwoord, Here, ek het niemand om my in die bad te sit, as die water geroer word nie. En onderwijl ek kom, gaan de andere een voor my uit, en Jezus kom en hy sê, staan op, dis nou of nooit, 38 jaar later, dis nou of nooit, staan op, neem jou bed op en loop, en dadelijk het die man gezond geword, sy bed opgeneem en geloop, Here, vandag is het opstandingsdag, vir elke ene in hierdie gebouw, vir elke een wat ingeskakel is op televisie, op YouTube, op Facebook, op radio, maak die saak waar hulle luister nie, waar hulle die klank van my stem hoor nie. Here, vandag is het opstandingsdag, vandag maak ons klaar, vandag beweeg ons in een nieuwe richting in, vandag maak ons klaar met die goed wat voorbij is, vandag maak ons klaar met die seer van die verlede, vandag maak ons klaar met al die teleurstellings, vandag maak ons klaar met sonde, vandag maak ons klaar, Here, ons staan op, nou of nooit, in Jesus naam. Amen en amen. Om verandering te ervaren wat jy verwacht in jou leven, gaan verg dat jy moet kan sien wat God wil doen in jou leven. Jy gaan jou geestelike oë moet oopkry. En wanneer God het aan jou wys, gaan jy moet aanpassings maak sodat jy die verandering kan ervaar in jou lewe. Hierdie krepelman was vir 38 jaar in een hopelose situasie. Nou moet jy net by my bly. Moet asseblief nie dwaal nie. Kyk vir my. Nou kom aan kerk, wie weet 38 jaar is lang. Dis hoe oud ek is. Nou weet ek van julle sê, you wish. Wel, ek is 38, maar ek voel eindelijk 28. Eindelijk voel ek 18. Maar 38 jaar, mense, is een leeftijd. En hier die man het een wonderwerk nodig gehad om sy situasie te verander. Kom ek bring het terug na u toe. Hierdie man was fysisk verlam. Maar vandag kry ons mense wat rationeel verlam is. Jou gedagtes maak jou moeg, dit lê jou lam. En dit het direkte invloed op jou menseverhoudings. Met ander woorde, hy ervaar dieselfde verhoudingsprobleme oor en oor. Hulle is net in een verhouding, dan stap hulle uit daar die verhouding uit, in een nieuwe verhouding, in, om weer diezelfde problemen te ervaar. Dus mense wat by kerke instap, of uitstap uit die kerk uit na een volgende kerk, en elke kerk is een probleem. Dan stap hulle by Kruiskyk familiecentrum in, dan kom hulle achter, hier is ook probleme. Dis toe voorwaar nie een perfecte kerk nie.
En die hele tijd sien hulle net probleme. Rationeel is hulle verlam. Maar ek het vandag vir jou goeie nuus, as dit jy is, halleluja, God bring verandering, robataramabanda, ek sê, luister kerk van die Here, dis nou of nooit, in die naam van die Here, daar ding stop hier vandag. Ander mense is sielkundig verlam, hulle is vastgevang in diezelfde karaktergebreke, diezelfde sondes, diezelfde verslaving, diezelfde strijd oor en oor. Dis mense wat met een verwoestende, vernietigende gewoonte of gewoonte sit, waaruit hulle eenvoudig net nie kan uitkom nie. Dit lyk of hulle nooit oorwinning oor hierdie spesifieke ding gaan kry nie. Die ding jaag hulle. Hulle wil so graag vrykom uit hierdie ding, uit hierdie spesifieke ding. Maar het lê om lam, dit lê haar lam. Andere mense is emotioneel verlam. Mense wat seer gekry het in die verlede. Emotioneel kom hulle net nie oor hierdie seer nie en dit weerhou hulle om vorentoe te beweeg in die Here. Ander is finansieel verlam. Dit maak die saak wat gebeur nie, maar hulle bevind hulle self elke keer weer precies in die selfde situasie oor en oor. Hulle kry een verhooging om weer net te sit waar hulle gesit het. Hulle kry een promotie om nog steeds diezelfde financiële uitdagings te hê. Hulle kry nieuwe contracte in hulle besighede, maar elke keer, dan is hulle terug op die broodlijn, elke keer is hulle besig om nie te bereik wat hulle moet of graag wil bereik nie. Hulle het diezelfde financiële probleme oor en oor. Mense wat diezelfde foute oor en oor maak, so ons elke een het areas in ons levens. Bly gou gou by my waar ons lank vastgevang is. En dit lyk of ons nooit daaruit gaan kom nie. Nooit daardeur gaan kom nie. Nooit gaan klaar kry met hierdie ding wat jy so anker nie. Hierdie ding wat jy so vasthou. Dit lyk of dit deel is van jou lewe en of jy moet graf toe gaan met hierdie ding. Maar hierdie woord gaan vir jou moed gee vanmôre. Wat hoor gou-gou baie mooi wat ek vir jou sê vandag. Ek gee nie om hoe lank, of het nou al 38 jaar is, wat jy met hierdie ding sit nie, maar die vader van die leun is besig om vir jou te lieg, as hy vir jou sê, dit is een permanente probleem, want hierdie krepel man na 38 jaar het hy gedink, met hierdie krepel, met hierdie dysfunksie, gaan ek mee graf toe, maar die Heer weet, vir dat verandering gekom na 38 jaar, ek gee nie om hoe lang is hy vastgevang, en wat hy deurgaan op hierdie oomblikke nie, maar dit is nou of nooit, in die naam van die Heer, die verandering kom nou, in die naam van Jezus. Want nee, is hier die man wat vastgevang is in sy omstandighede van 38 jaar, wil God jou help om vry te kom, om los te kom, om uit te kom, om deur te kom. En soos hier die verlamde man, het hy vandag een wonderwerk van God nodig om vry te raak. As jy al vir een geruime tyd in een sekere situasie sit, ek wil myself herhaal, want ons gaan nou aan beweeg, maar bly net gou by my. Luister, familie, ek weet dat ek weet, hier gaan wonderwerke gebeur in hierdie plek. Luister, jy gaan hierdie dag merk as een rooi letter dag. Hoor die woord van die Here, skryf het neer, ek sit een rooi kring om vandag se datum in jou dagboek. Ek ken die kracht van woorde, ek ken die kracht van profesie, en God het hierdie woord vir my gegee, en ek weet, dit gaan nie net jou lewe transformeer nie, maar dit gaan vir my transformeer, halleluja, dit gaan nie die bediening transformeer, dit gaan nie die kerk transformeer, dit gaan ons gemeenskap transformeer, dit gaan een inpak hê in ons land Suid-Afrika. As jy al geruime tyd in een sekere situasie sit, een sekere situasie in die gezicht staar, wat net oorweldigend is, vastgevang is in een vernietigende gewoonte, wat jou leven verskeur, en jy probeer om los te kom, maar jy kry dit eenvoudig net nie reg nie,
En jy is nog steeds vastgevangen in die pijn van die verlede. En jy roep uit vandag, Heer, ek het een wonderwerk nodig. Dan is jy uit, ek vir jou goeie nuus vanmôre. God wil jou wonderwerk gee. Hy wil iets bonatuurlik vir jou doen vandag. Nie môre nie. Wel, jy sê Clemens, ach nee, daar recht, dit klink soos ou stories nou. Dit is een foefie. Dit is ons een nieuwe woord wat mense gebruik. Ek wil vandag vir jou sê, ek voel die kracht van God, terwyl ek hierdie woord voorberei, hoor ek God sê, Clemens, dis in jou mond, spreek dit, spreek dit, spreek dit, dis nou of nooit, dis nou of nooit, en ek gaan een paar dinge sê, nou nou, halleluja, ons is op pad iewers te heen, ek leen net nog een fondatie, hierdie woord gaan jou transformeer, dis nou of nooit, soos Afrikaanse Bybel sê dat Jesus vir hierdie man sê, neem jou bed op en loop. Nou moet jy weet, daai tyd was daar nie Cloud 9 matrasse of Sealy. Daai woord, ek kan hom nooit uitspreek nie. Klink heel verkeerd as ek daai Sealy sê. Daai tyd was daar nie matrasse met allerhande la van soveel met spons, met hierdie digtheid en dan dit en een spring en dit en een, nee. Daai tyd was een mat, jou bed. Dus ek kom die Engelse vertaling in vers 7 sê, stand up and take your mat and walk. Take your mat and walk. So verstaan my mooi, ek spreek het in die atmosfeer. God wil een wonderwerk doen in hierdie plek, wat jou van jou mat af gaan lig. O, Heer. So dat jy hierdie krag, hierdie goddelike krag, hierdie bonatuurlike krag, om te verander kan ervaar. Daar kom verandering. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Daar kom verandering. Agtergrond. Die bad was in Jerusalem en mense oor die hele Israel. So soon toe gaan vir genesing. En elke nou en dan was daar een engel wat hierdie bad wat afgedaal het en hierdie bad geroer het. En dan sou die een wat eerste ingespring het in hierdie bad sy genesing ontvang. So al die siekes en die blindes en die kreupeles het daar by mekaar gekom. Baie van hulle wat daar by mekaar gekom het was haweloos. En ek denk onder andere was die kreupelman ook haweloos. Hy het nie een huis gehad, en sy huis was die bad van Bethesda. En vir 38 jaar het hierdie kreupelman, bly gou by my, sy hoop op die bad geplaas. En nog steeds het hy in sy probleme geblei. In sy krepel, in sy dysfunksie geblei. En wat ons laat stagneer in hierdie lewe, bly by my, is nie ons stryd nie. Is nie ons probleme en ons dysfunksie nie. Is nie die karakter gebreke of kan ek het verder vat en sê selfs ons sonde nie, wat ons laat vastplak op ons maaikie, is ons vertrou die bad en die Godse kracht nie. Jy is so gefokus om aan die bad te kom, dat jy mis die kracht van God. Ons vertrou ons eie kracht. Ons maak staat op ons eie kracht om net in die bad te kan inkom. Ons dink ons kan op ons eie daar die verslaving breek. Ons kan op ons eie daar die vernietigende gewoonte, kan ons vanaf uitkom. Daar die vernietigende gewoonte wat jy verhouding met mense die heel tyd seer maak. Verstaan my gauw mooi, familie, nou moet ek, is julle nog saam met my? Verstaan my mooi. Selfdiscipline en selfbeheersing is uiters noodsaaklik. Agter alles, dit is deel van die vrug van die gees.
Verstaan my mooi, jy gaan moet selfdissipline toepas. Jy gaan moet selfbeheersing toepas. Jy gaan moet jou kop reg kry. Jy gaan moet jou vlees kruisig en sê, ek wandel deur die gees en nie deur die vlees nie, wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe. Jy gaan moet jou kop reg kry. Jy gaan moet daai gedagtes, daai skanse, daai planne vasvang en het bring tot gehoorsaamheid aan Jesus Christus en sê, Here, wat sê u? En 99.9% gaan die Here vir jou sê, kry klaar met daai gedagtes, want dit is nie my gedagtes nie. Maar, nou moet ek iets sê, ons is op pad iewers te heen, selfdissipline en selfbeheersing sonder die krag van God is kragteloos. O, Here. Op jou eie krag en jou eie selfdissipline en alles gaan jy iewers te pap op die grond laat val. Jy gaan moeg raak. Maar selfdissipline saam met die krag van God is 'n bom wat ontplof in jou lewe. Klemers, ek kan op my eie uit die seer van die verlede kom, maar ewe skielik begin goed erger word in jou lewe. Ek kan self uit hierdie pynlike situasie kom, maar die pynlike situasie raak net meer pynlik. Jy sien, familie, ons vertrou die bad, maar plaas daarvan dat ons die krag van God soek. Plaas dat ons die Heilige Gees soek, wat ons bekragtig. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Jy het die Heilige Gees krag nodig saam met selfdissipline. En ons vertrou die bad, maar plaas dat ons ons vertrou op God se krag sit. En omdat ons staat maak op ons eie te kom by die bad en ons oë is so gefokus op die bad, dan beland ons verlam plat op ons rug op 'n stukkie mat. Jy's so gefokus op jou eie denke, jou eie wysheid, jou eie vermoëns, jou eie insigte, jou eie talente, jou geld, jou wat ook al, en jy is so gefokus op dit, jy oë is op die bad, jou oë is op die bad, en nou lê jy plat op jou rug, op 'n maatjie, verlam. Maar dis 'n goeie plek om op te wees. Oh, ek sê, dis 'n goeie plek om op te wees. Wanneer jy plat geslaan is en jy lê op jou rug, is die enigste plek waar jy kan kyk op. En in Psalm 121 vers 1, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. O ja, op jou eie kragge gaan jy plat geslaan lê op jou maatjie en al waar jy kan kyk is op. Maar die Here sê, dis waar ek jou wil hê. Ek wil hê jy moet begin opkyk. Ek wil hê jy moet my sien. Ek wil hê jy moet my krag sien. Wat jy sien, wanneer jy horisontaal kyk, dan sien jy die bad en jy sien die mense en jy wonder, wanneer gaan hulle my help om aan die bad te kom? Jy is horisontaal, is jy besig om te kyk, wie gaan my help vandag? Is daar iemand wat onselfsugtig gaan wees en my kom optel en sê, ek sal jou in die bad gooi, maar jy is jou oor is horisontaal, maar die Here sê, hierdie goede, hierdie bronne is beperk, hierdie bronne gaan jou teleerstel, hou op horisontaal, kyk na my, sê die Here. Kyk na my. O, kyk na hom. Jesus is die antwoord. Kyk na hom. Hou op om na die pad te kyk. Kyk na Jesus. Hy wil jou verlos van jou mat. Ek sê, wil jou verlos van jou mat. Hierdie ou maatjie wat jy al 38 jaar op lê,
Ek sê, jy is al so lang vastgevang op hierdie ou maaikie. Dit is jou gemakzone. En jy sê, man, ek is tevreden met my ou maaikie. Los my maaikie uit, ek lê lekker op my maaikie. Jy is 38 jaar op hierdie maaikie. Van julle is 38 maande op jou maaikie. Ander van julle is 38 weke op jou maaikie. Ander van julle is 38 dae op jou maaikie. Van julle het 'n rowwe week agter die blad. En jy sê, Clemens, ek het 38 ure wat ek al plat op my rug lê, op my maaikie. But something is about to change. Iets gaan verander vandag. Something is about to change. Dis nou of nooit. Wow, die kerk van die Here. Ek sê, dis nou of nooit. God wil jou verlos van hierdie maaikie wat jy so oplê. En ek gaan dit iets, ek wil dit spreek in die atmosfeer. Luister mooi vir my familie. Jy sal na hierdie dag toe terugkyk en weet, hierdie was 'n rooi lettere dag. Hierdie was die dag wat God my laat opstaan het na 38 jaar, na 38 maande, na 38 weke, na 38 dae, na 38 uur. So, dis wat Jesus vir hierdie man gedoen het, vir 38 jaar, 24 uur, 7 dae een week, was sy hoop op die bad. En een dag in een oomblik, and suddenly, kom ek is, want ek is sê, ek gee nie om oor 38 jaar nie. Ek gee nie om oor 38 maande nie. Maar ek is. Kom. En hy verander die verlamde man in 'n oomblik. And suddenly. En raai wat? Die God van die suddenly is hier. God van die suddenly is hier. God van die bonatuurlike is hier. En ewe skielik, something is about to change. En alles verander vir die res van sy lewe. Vir die res van sy lewe. Al wat hy gesien het, is die 5 pilare gange van die pad van Bethesda. Die pad en die mense by Bethesda, dis al wat hy ken in die volgende oomblik. Toe God hom aanraak, toe die ek is, ewe skielik opdaag en suddenly alles verander. Toe verken hy Israel, toe gemaak hy 'n draai by die herdersvelde. Halleluja, gaan kyk hoe wy die skapies daar op die groenwy velde. Die volgende oomblik is gaan staan hy langs 'n waterstroompie. O, 38 jaar is verby, ek het nog nooit langs 'n waterstroompie gestaan nie. En nou staan langs, o, hy sien plekke wat hy nie kon gedroom het oor nie. Hy sien plekke wat hy, dit was onmoontlik om dit te sien. En ewe skielik is hy op 'n reis in 'n nuwe rigting in. En jy gaan 'n nuwe rigting inslaan. Ek spreek dit oor jou lewe. Jy's klaar met jou 5 pilaar gange. Jy's klaar met daai maaikie. Jy's klaar net op 'n Bethesda, die bad van Bethesda te kyk. God sê, gaan jou 'n nuwe rigting instuur. Hier's 'n profetiese woord wat kom. Ek sê, o, luister mooi in die naam van die Here. Jy gaan 'n nuwe rigting inslaan. Rotobasa, ratambashekatanda. Jy gaan 'n nuwe rigting inslaan. O, wat jou gaan wegblaas. Wegblaas. Jy gaan goed sien wat jy in jou leven nog nooit gesien het nie. En jy kan vir my lag en jy kan my uittart in jou kop en jou gedagtes en sê, ag Clemens, lyk my jy is ook een van daai kerke. Well, God bless you. Maar dood en lewe lê in die mag van die tong. Wie dit gebruik sal die vrug daarvan eet. En ek spreek oor jou, 'n vrug wat soet is. Ek spreek oor jou, wat die oog nie gesien het nie, wat die oor nie gehoor het nie, wat met die hart van 'n mens nog nie opgekom het nie, het God vir jou voorberei in die naam van Jesus. Hy het verander
en sy omstandighede. Hy was nooit weer dieselfde nie, maar sy omstandighede ook nie. En van daardie dag af was sy mat, sy getuienis en nie sy lêplek nie. O roboto robo shekata rababa. Ach Here. O, as jy dit vat, vat ek het. Ek sê as jy dit gaan vat, vat ek het. Van daardie dag af was sy mat, sy getuienis en nie sy lêplek nie. En raai wat? Dit wat hy dopgehou het vir 38 jaar was toe nie die antwoord nie. Daar is goed wat jy voor dophou en jy sê, ek kyk vir dit wat ek glo is dit. Ek weet is dit, maar dit gebeur nie en dit gebeur nie. En God verras hom met iets heel anders. Dit was toe nie die bad nie. Dit was die krag van God in Jesus. Dit was die, dit is Jesus. Halleluja. Dit is die krag van God. Dit is Jesus. Ja, dit is Jesus. Halleluja. Dis die krag, nie die bad nie. Dit was die krag van God. Dat is Jesus. Halleluja. Bly by my, ek is nog nie klaar nie. O, Here, dit is lekker. O, something is about to change. Something is about to change. Iets gaan verander vandag. Ek spreek het in die atmosfeer. Duivel, hoor die woord van die Here. Jou houvas wat jy gehad het is verby. Jou houvas wat jy gehad het op huwelike is verby. Jou houvas wat jy gehad het op finansies is verby. Jou houvas wat jy gehad het op besighede is verby. Halleluja. Halleluja. O, stap uit in 'n nuwe rigting. Die geheim vandag is, ons het nodig om saam met die krag van God te werk, om te verander. God wil my verander. God wil jou verander. Hy wil ons loslaat in areas waar ons in vaszak. Hy wil ons vry maak. Hy wil hê, jy moet vrykom, maar ons moet saam werk om die wonderwerk te ervaar, wat jou gaan lig van jou mat, gaan jy saam met God se krag moet werk. Jare terug, kyk ek dink nie daar's 'n koortjie wat ek nie ken nie. Ek het groot geword met koortjies. Is net hier in Kaap. O, Raf, ek en hy verstaan mekaar. En julle weet nou al ten die tyd, ek het nie 'n bietjie rasisme in my nie. En ek sê dit pront uit, want ek kan daar oor praat, want as ek iets nodig gehad het om weg te steek, sou ek dit gesê het nie. En hy sing partykeer groen, en sê ek, wat se song is die? En sê hy, nee, is 'n ou koortjie. En sê ek, heerlik, ons wit mense se koortjies klink anders as julle bruin mense singe. Daar is goed wat hierdie dierbare sing wat ek nog nooit in my lewe gehoor het nie. Dan het hulle groot geword met dit. Maar dan kom ek weer met 'n ou koortjie. Dan sê hy, wat is dit? Dan sê ek, hey, is ons wit mense se koortjie hierdie? Hoekom sal ek die goed sê? Ag Here, want ons is vry. Amen. O Here, ek kom nou toe in elke rasisme gees. In die naam van die Here. Ek neem autoriteit oor elke rasse haat in die naam van die Here. Luister mooi, kerk van die Here, hierdie is 'n kerk wat 'n multikulturele kerk is. En ons sê, halleluja, God het die kleerlinge lief, hy het die ander lief, hy het die Zulus lief, hy het die Kosa. Ek wens ek kon Zulu praat, want ek is seker ek sou 'n Zulu kerk gehad het. Al wat ek kan sê, Slalanami Nkosiyami. Nee, oom Louis. Ek weet nie ek wat ek eers reg uitspreek nie.
Dit beteken bly by my Here. Slala nami en kosiami. Halleluja. Asia bonga o Jesus. Halleluja. Wat doen ek nou? Here help my. Ek moet fokus hier. So wat sê my notas? Here help my. Nou o, dis is wat ek wou sê. So koortjies. So jare terug het ons 'n koortjie gesing. Nou is baie min wat ons hom gesing het. Nou oom Gert wat in Vryheid PPK was. Ek wonder of oom Gert, ek weet nie of oom Gert is nog lewe nie, maar as iemand weet van oom Gert in Vryheid, wat altyd die skilderwerk gedoen het in die borde van winkels, hy die advertensieborde altyd geverf, hy kon baie mooi skilder. As hy nog lewe, laat hy asseblief kontak met my, want ek dink nogal baie aan hom, so terloops vir ons kykers stap uit die kant, as daar iemand in KwaZulu-Natal Vryheid is, wat dit nou hoor. Maar, oom Gert, by een bid hier, toe trek hy weg. As ons allemaal net wil saamwerk, saamwerk, is dit ook al wat mens koorkie? As ons allemaal net wil saamwerk, hoe gelukkig sal ons wees? Onthou jy om? Nee man, is jou Heer en my Heer. Jy sien nou, jylle dierbare sing alweer verkeerd. Maar luister gauw, luister gauw. Weet wat is, as God een koorkie moet sing oor my en u, dan sê, as jylle maar net saamwerk, kan saamwerk, hoe gelukkig sal jy wees. Kerk van die Here, God roep jou vandag, werk saam met my krag, werk saam met my krag, hou op, staat maak op jou vermoëns en jou krag, werk saam met my, sê die Here, werk saam met my, en jy sal gelukkig wees. Amen. Oké, maar klein maar zo'n werk. Ek preek lang vandag. Ek is nog een half pad. Ek dink daarom, ek is half pad. Maar kan ek nog een bietjie aangaan? Hoe werk ek saam met God, Clemens? Se krag. Hoe werk ek saam met God se krag? Want as moet saam met God werk om die genesing te ontvang, maar hoe doen ek dit? Hoe werk ek? Want ja, ek het self discipline en ek het self beheersing, maar ek het Godse krag nodig saam met die self beheersing en self discipline, maar hoe doen ek dit? Wel, hoe Here help my, hoe dit gebeur. Julle moet vinnig vir my een iPad charger kry. Hy sê, pap, ek weet nie hoe dit gebeur nie. Julle gaan moet help of my rekenaar kry, want sonder my notas is ek goodbye. Of dis die tyd dat ek moet klaarmaak. Gaan julle my help? Dankie. Maak gogo, Raffie. En hier is nie, ek weet nie hoe gaan ons krag hier kry nie, maar julle moet nou baie vinnig maak. Luister gogo, familie. Hoe werk ek saam met Godse krag? Staan op en hou op om verskonings te maak. Jy het nodig, Raf, ek dink die beste is, bring my laptop, baie vannacht. Staan op en hou op om verskonings te maak. Stand up and pick up your mat and walk. Om die krag van God te ervaar, soos hierdie man, het jy nodig om op te staan. Na 38 jaar, verstaan my mooi, was dit iets moeiliks om te doen. Hoor gogo, hoeveel keer het hy probeer om op te staan? Rarig moet ek nou opstaan. Weet jy, ek het gekyk na die pad, en ek het gelee miskien op my sy, op my maaikie, en ek het, en toe die engel die bad roer, toe ek weet nie, hoe was hy verlam nie, kon hy net sy kop beweeg, kon hy sy handen beweeg, ek weet nie, maar, wat ek weet is net, hy het al hoeveel keer in sy leven probeer opstaan, want hy wou so graag in die bad gekom het. Jezus, weet jy hoeveel keer het ek probeer, om in die bad te kom, hoor die woord van die Here. Jy het al hoeveel maal geprobeer op jou eie, jy sal klem as ek het al 900 keer geprobeer om op te staan, en om te doen wat ek moet doen, maar ek kry dit nie reg nie, dit
gaan nie gebeur nie, maar weet wat was die verskil? Rotobos hekatana. Die verskil was, toe God sê, toe het die ek is sê, staan op, toe kom sy kracht, halleluja. Oh, en toe hy reageer, hierdie keer, halleluja, het hy gereageer op Godse stem, en nie sy eie stem nie. Die verskil is, jy reageer op jou eie stem, jou eie gedagtes, maar die Here sê, staan op, nou, nou, God is hier en hy sê vir jou, het is tyd om op te staan. Ah, ek het al 900 keer opgestaan. Ek het al 980 keer probeer opstaan. Dit het nie gewerk nie. Nee, sê die Here. Maar nou is die verskil. My kracht, halleluja. My kracht activeer jou. My kracht activeer jou. Om op te staan. Halleluja. Raffi, dankie my tjom. Ons gaan nog aan, halleluja. So kom ek sê vir u, na 38 jaar, dink ek was dit die meest ongemakkelijkste ding om te doen. Hy staan, ek meen, as jy vertikaal verkeer, as jy vertikaal verkeer van 38 jaar, en jy kom ewe skielik oorrent, dankie jou ref, dankie my tjommy, kom ons doen die saak nou reg. Halleluja. Is het alright met u? Is u oké? Okay? Kan ek gou my goed fiksie som? Ek weet nie hoe dit gebeur nie. Ek is baie erg op my. Halleluja, dankie Jesus. Halleluja. Baie iPad. Het hard genoeg gewerk vandag. So, familie. Dit was die meest ongemakkelijkste ding om te doen. Want, dit is seker maar een ouderdom ding, maar as jy lang genoeg leen, jy kom ewerskielik oorheen, as jy dronk. Is dit nie so nie? Of is dit net ou mense? Dan moet ek nou pas op wat ek van hier af verder sê. Want soms gebeur dit met my. En dan moet jy net eers so'n bietjie stilstaan, en net gou jouself vind, na 38 jaar van plat, lê op jou rug, op een maaikie, jou bene ken nie, staan nie. En om op te gestaan het, moes sy bene, dalk nie baie standvastig gewees het nie. Dit was een ongemakkelijke ding om te doen. Hoe staan jy op na 38 jaar, maar hier is die ding familie, die oomblik toe die ek is, sê, staan op toe sê, as jy bereid is om gehoorsom te wees aan my stem, en te reageer op my stem, sal ek jou bekrachtig, dat jy nie eens dronk is nie, jy sal opstaan, sonder om rond te val, en sonder om jou, ek sal jou bekrachtig, dat jy selfs kan buk en jou bed oprol. Eén stap. God gaan mense vry maak vandag van hulle maaikie, halleluja. En dis die meest ongemakkelijkste ding om te doen, hoe staan jy op na 38 jaar, vir die kracht van God, om een wonderwerk te doen in jou leven, gaan vereis om iets ongemakkelijk, om natuurlijk te doen, rotorobo sekatarayenda. Weet jy, hoekom sien jy geen resultate op hierdie oomblik nie, want jy doen vir 38 jaar diezelfde dinge, jy is bezig om te loeren, vir die bad, vir 38 jaar, en jy kyk vir diezelfde mense, en jy kyk vir diezelfde 5 pilaargange, maar die Here sê, ek vereis van jou, om iets ongemakkelijk te doen, ek vereis van jou, om iets onnatuurlijk te doen, dit wat jy nie gedoen het, vir die laatste 38 jaar nie, dit is tyd om het nou te doen, en hy vraag jou, reageer op my stem, wees my gehoorsaam, doen iets ongemakkelijk, halleluja, ek gaan jou vraag om iets buiten jou gemakzone te doen. Maar is wanneer jy opstaan, dat daar die bonatuurlijke kracht jou activeer. Jy sal nie dronk omslaan nie, oe Heere. Oe, toe ek en my vrou hierdie saak hanteer van hierdie gebouw, en ek wil vir u verseker, oe, my vrou was dronk geslaan.
Die Here weet, sy het nagte wakker gelê. En soos ons breinprofiele is, ons akkommodeer mekaar maar jong. En dan ek sê, man, die Here gaan help. En sy sê, nee, maar die syfers maak nie sin nie. Die goed maak nie sin nie. En dit voel vir ons, ons miskien dronk geslaan. Maar toe sê, en stap, halleluja, toe stap ons die dronk hier in. Toe stap ons reguit hier in, reg op hier in. Reis hier, en nog so ver, dankie Here, elke maand is betaal, halleluja. Elke maand het die Here voorsien. Elke maand het die Here vir ons teergekom, halleluja. Ons het gedink, ons gaan rondvallen en ons gaan nie kan regop staan nie, maar ons staan kies regop. Verstaan my mooi. Ek glo in die krag van gebed. Bid en jy sal ontvang. Klop vir jou sal opgemaak word. Soek jy sal vind. Luister die familie, daar is krag in gebed. Maar kan ek gou vir sê, daar is sekere omstandighede in 'n mens se lewe waar jy net kan bid. Waar jy net kan bid. Jy kan niks doen nie. Daar is niks om te doen, jy het 'n bonatuurlike ingryping nodig. Maar daar's ander omstandighede waar God vir jou sê, ja, bid, maar is nou tyd om op te staan. Het is tyd om op te staan. Jy sien wat jy sê, ek soek 'n werk, maar jy is heel tyd daar voor die TV. Nou sê jy, Here, dankie vir die werk, ek het die werk nie, maar jy sit met handjies gevou, en jy kyk TV die hele dag, en party van julle speel so my Xbox die hele dag, want ons hou self maar besig, want ek soek werk. En jy het vanoggend gou-gou 'n halfuurtjie uitgesit, en jy het gegooi een e-mailkie, jou CV gestuur vir een paar maatskappye, nou het jy gevoel, nou het ek gedoen wat ek kon, nou sit ek weer, kyk TV, en ek kyk, en nou sit ek net daar, want ek het mos gebid, weet wat God sê, hoe Robo sê, kataramamanda, hy sê, dis tyd om op te staan, ja, jy het gebid, maar gaan wys jou gesig by die fabrieke, gaan wys jou gesig in die winkels, gaan loop rond, gaan kyk mense in die oë, dat hulle die salwing in jou oë kan sien, dat hulle kan sien, maar ek kan hierdie man vertrouw, ek kan, jou e-pos kan in jou oë wys nie, maar wanneer jou oë blink van die heerlikheid van die Here, wanneer jou oë blink van die salwing van die Here, jy staan voor daardie bestuurder sê, ek gee nie om hoeveel mense van my werk nie, maar vir jou soek ek. Dis tyd om op te staan. Ek glo in die krag van gebed, maar bid is beteken een ding, maar al sekere goed, wat God wil, jy moet opstaan. Ai, soek jy jou antwoord, soek jy jou deurbraak, soek jy die geopende deur, dan is het nou tyd om die maaikie te los en op te staan. Ga na plekke wat jy net oor kon droom. Hy wil hê, jy moet die ongemaklike ding doen, na die persoon toe stap wat jy nie kan vergewe nie. En spreek hom of haar vry en kyk wat sy wonderwerke vir jou gaan doen. Hy wil Here help my. Hy wil jy moet begin reg eet, dat jy kan gesond word. Want jy bid, Here, maak my gesond, maar jy is net suiker voor en agter, en kook voor en agter, en is kook en kook en nog kook, en nog suiker, en nog alles, en die Here sê, ek wil jou gesond maak, maar jy eet jouself siek. Staan op! Staan op! Begin reg eet. Ek wil jou gesond maak. Hy wil, jy moet begin nee sê vir daardie vriende kring. Staan op, maak klem, ek is die myn peanut in die bakkie. Ek hou die hele peanut boksie aan mekaar. As ek nee sê, dan val die hele ding uit mekaar uit. O ja, dit is nou tyd om te begin nee sê, sê die Here.
En laat hulle jou uitstoot, want jy is nie gemaak om in te pas nie. Jy is gemaak om uit te staan. Sê die Here. Sê nee. Sê nee. Sê nee vir die collega's. Maar hy gaan uitvoel. Ja, jy moet uitvoel, want jy is nie geformeer volgens Godse ontwerp om in te pas nie. Jy is ontwerp om uit te staan met die salwing van die Here op jou lewe. Begin nie sê vir jou vlees. Begin nie sê. Wandel deur die gees. En dis wanneer ons opstaan. Hoor gou gou mooi familie. Of dit nou sin maak of nie. Of dit ongemakkelijk is of nie. En ons God begin gehoorsaam. Dat die wonderwerk begin. Halleluja. Kan jy vir jouself indink vir 'n oomblik. As daar die krepelman. Toe Jesus sê, staan op. Bly lê en sê, Jesus, weet jy hoe verkeerd het ek het al probeer doen? Gehoorsaam God vanmôre en staan op vandag. Jesus vra 'n vreemde vraag, maar daar's 'n rede daarvoor en ek haas om klaar te maak. Is jy nog oké? Okay? Vers 6 vra Jesus 'n baie ongewone vraag. Wil jy gesond word? So onthou gou familie, hy is by die bad van Bethesda. Hy is daar, want hy wil regtig gesond word. Iewers te hoop hy, dat iemand hom gaan raak sien. Weet jy wat van die bad van Bethesda? Kom ek vertel vir u iets omtrent die bad van Bethesda. Die bad van Bethesda is die mees selfsugtigste plek op hierdie aardbol. Want elkeen was vir homself, die een wat eerste in is, kry die genesing. So ek sal jou terugruk, maar ek gaan eerste in. Niemand het ooit, Here, niemand het ooit daaraan gedink, sê, wow, hierdie man lê al 38 jaar, kom ons geef hom vandag, maak dit sy been, kom ons help hom om eerste in die bad te kom nie, en dis hoe die lewe is, elke mens is vir homself. Luister mooi, die bad van die menslike oog sien is net vir homself. Waar was die manne wat Jesus moes gesê het, stop net hier, kom ons gee net hierdie man, hierdie een keer 'n kans, en ons stel hom op en ons gooi hom in die water, dat hy ook sy genesing kon kry, maar elkeen was vir homself, elkeen was sy genesing gehad het. En het so gehoop, iemand kan hom help, dat hy eerste inkom, maar niemand wil help nie, niemand, allemaal is selfsugtig. Hy is daar, want hy wil regtig gesond word. So bly gou gou by my, ek is jammer, ek is bietjie lank, maar bly net nog bietjie by my, ek is regtig klaar amper. Hier is die waarheid. Soms sit ons so lank in ons omstandighede, in ons disfunksie, dat ons begin vrede maak daarmee, en dink, dis ons lot waarmee ons moet saamleef. Jy het vir jouself gesê, met hierdie ding, gaan ek seker graf toe gaan. Dis hoe dit is. O, Here, Boramos Ekeni, jy het vrede gemaak al met jou situasie, en jy het gedink, dit is maar hoe dit is nou. Ek moet nou maar net in hierdie situasie bly. Dis hoe dit is. Ons is in 'n gemors en ons ken die gemors en ons ken net die gemors en ons weet nie hoe kan ons verder leef sonder hierdie gemors nie. En jy en die gemors is nou al synoniem. Jou hele identiteit is die gemors, want hierdie arme verlamde man, die krepelman het 'n naam gehad, maar die Bybel gee nie ons sy naam nie, want almal het hom geken as die
krepelman, maar hy het 'n identiteit gehad, maar sy hele identiteit was die krepelman. Oh, wat was jou naam? Hy het 'n naam gehad. Nee, hy is die krepelman van Bethesda. Ek wil sê, jou kerk van die Here, hou op dat jou omstandighede, daai ding wat 38 jaar saamkom, jou identiteit bepaal, en die naam van die Here, dit stop hier, dit is nie jou identiteit nie. Jy is nie die ding nie, jy is die krippel nie, jy is nie jou dysfunksie nie, jy is nie jou jou foute nie. Is jy nog saam mee? En hier is die ding, party mense, bly gou by my, hier is die goddelike waarheid, party mense is so bang God doen 'n wonderwerk in hulle lewe, en hulle weet nie hoe gaan hulle wees en leef sonder hierdie dysfunksie nie. Omdat dit hulle identiteit is. Hulle wil so graag in 'n geselskap instap om te sê, ja, dis my kruk. Kom ons praat oor my kruk. Kom ons praat oor my dysfunksie. Hulle kan oor niks anders te praat as hulle krisis, hulle foute, hulle teleurstellings. Die kruk, kyk net na my kruk, dis my kruk, kom ons praat oor my kruk, want as hy nie kan praat oor sy kruk nie, kan hy nie praat nie. Hier is wat Jesus bedoel met, wil jy gesond word? Hier is die vraag, krepelman, het jy geleer om met jou omstandighede saam te leef, of wil jy verander? My vraag aan jou, en dis nou of nooit, ek sê dis nou of nooit, familie, het jy geleer om met jou omstandighede maar saam te leef, of soek jy verandering? Robo se katararanda la mosetanda. Ek wonder as daar 'n paar mense sê, ek gee nie om klemmers, ek is al van 'n kind af as ek in hierdie posisie, maar something is about to change, iets gaan verander. En die Here vra vir iemand, wil jy regtig loskom? En wat is hierdie krepelman se antwoord? Wat 'n vreemde antwoord. Ek meen, ek en u sou nog gesê, ja, Here, ja, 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 Here. Maar wat is sy antwoord? Here, ek het niemand om my in die bad te sit. Op die om in die bad te sit, as die water geroer word nie, en onderwyl ek kom, dan gaan daar ander een voor my in. Dis sy antwoord. Sy antwoord was 'n verskoning. En baie van ons kan daarmee vereenselwig. God wil jou uit jou omstandighede uitruk, maar ons het 'n verskoning. Ons vertel altyd hoekom en wat is die redes hoekom ek is waar ek is. En die Here se begeerte is om jou vry te maak, maar jy bly jou verskonings opbring. Jy bly sê, maar ek kan nie, want dis die en is die. En as ek nie dit doen, en dan gaan dit gebeur, en is al die verskonings, en jy staan op jou krikke, en jy is besig met jou krikke, en jy is besig om te sê, kyk net na die krikke, ek kan nie sonder die krik nie. Maar die Here vra vandag vir jou, wil jy vrykom? Wil jy loskom? Wil jy vir verandering sin in jou lewe? Want ek wil sê die Here, as jy ware verandering wil sien in jou lewe, gaan jy moet opstaan. Gaan jy iets moet doen en ophou om verskonings te maak. Luister, o Here, hoor jy wat ek sê? So, ek haas myself. Hierdie man het dalk hierdie mat vir 38 jaar gehad. Hierdie matjie, 38 jaar. Die enigste gemak wat hy gehad het vir 38 jaar, is wanneer hy op hierdie matjie, hierdie sagte matjie, plat gelê het. En Jesus sê vir hom, vat hierdie matjie.
vat jou gemakzone en rol dit op. Jy is klaar met die gemakzone. God sê, haal my uit jou vierhoekie boksie denkpatroon uit. Jy is besig om my te beperk, sê die Here. Jy is besig om my te beperk. Jy mis soveel wat ek vir jou kan doen. Maar jy is plat op jou maaikie. Jy te gemakkelijk nou geraak met jou maaikie. Ek weet jy sentimenteel na 38 jaar oor hierdie mat. Maar is tyd om die mat te laat gaan. Wat is jou gemak, zone vandag? Jou gemak, mat. Is het geluk, veiligheid, geld of materiële dinge? Is het jou beroep, jou sukses, jou status? Wat is jou gemak, mat? Het is tyd om te laat gaan. En die oomblik wanneer jy kyk na die wonderwerker eerder as die gemak mat, dis dan wanneer die bonatuurlijke begin functioneer in jou lewe. Hoe kom aan kerk van die Here, hou op so gefokus wees op jou gemak mat en kyk na die wonderwerker, kyk na Jesus, kyk na hom, die orkest kan voor hem toe kom, Efesiërs 3 vers 20, ek wil het vir u lees in Engels, luister gou wat sê hierdie prachtige skrif. Hy sê, never doubt God's mighty power. O Heer. Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. Mighty power to accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request. Your most unbelievable dream and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for his miraculous power constantly energizes you. We hear. Is die feit van die saak, familie. Ek vra om verskoning dat ek so lank was. Maar luister, hier die kreupelman kon nie eers droom hoe dit moet voel om van daar die mat af te klim nie. Hy kon dit nie eers imagine, excuse vir my Engels, hy kon dit nie eers dink nie. Hy kon nie. 38 jaar, dit is my lot, ek gaan sterf met hierdie kreupelheid. Dis tyd vir jou om af te klim van daai gemakzone. En op hierdie oomblik kan jy jouself nie indink in 'n beter situasie nie. Bly by my, hoor jy wat ek sê. Hier's van julle en van ons kykers wat ingeskakel is, jy kan jouself nie indink in 'n beter situasie nie. Maar God sê, ek gaan 'n wonderwerk doen. Wat jy nie eers kan aandink nie. Toe ek begin werk het, het ek begin werk daar by die lijkshuis. Baie van julle weet het. By die lijkshuis. Het ek daar achter gewerk tussen die goed. Daar goed. Ek mag op een stadium nie by die kantoor ingekom het nie, want ek moet achter wees, ek moet daar werk. Terwyl ek hy lyk sy vloere was, en bloed af was van die vloere, hoeveel male, het ek nooit geweet, dat God hierdie in stoor het. Dat God het TV-kanaal in stoor het nie. Ek kon het nie dink nie, ek kon het nie droom nie, ek kon het nie sien nie. As jy maar net weet wat God vir jou gaan doen, ek sê as jy net kan sien wat God sien, as jy kan sien wat God droom oor jou, dit sal jou verstand te boven gaan. En raai wat, God wil soveel meer vir jou doen. En soveel meer die beste vir jou hê, as wat jy self die beste vir jou wil hê. Staan op, los jou verskonings, rol op jou gemakzone, en vertrou God vir 'n wonderwerk, dis nou of nooit. Amen.
Amen. Halleluja. Halleluja. Soos in Arefie. Hoe kyk na hom? Kyk na hom. Jesus as die antwoord. Kyk na hom. Kyk na hom. Kyk na hom. Jesus as die antwoord. Kyk na hom. Kyk na hom. Ek wil vinnig vra. Is baie van julle, en ek weet, is mense, en ek weet, ek sien nou die tyd, dit is baie laat, maar ek gaan jy nou stop nie, as jy moet gaan verskoon ons jou. Maar is mense, wat sê Clemens, dis nou of nooit. En die eerste bewys, dat ek opstaan vanmorgen is, ek kom voor en toe, nou. Ek kom staan hier voor en ek is klaar met die bad van Bethesda. God het vir my 'n woord gegee om op te staan. Ek staan op en ek kom vorentoe. Ek gaan saam met jou bid. Hier kom die eerste persoon. Hier kom nog 'n persoon. Nou of nooit. Ek sê dis nou of nooit. In die naam van die Here, dis nou of nooit. Rataba so katanda. Dis nou of nooit. Halleluja. Rebato rosenda. Halleluja. Halleluja. Dankie Jesus. Halleluja. Ons kykers by die huis. Ons groet u. Ons gaan toelaat dat die Gees van God u werk. En ek wil nie u onnodig ophou nie. Maar God is saam met jou. Jy wat nou by die huis is. Jy is klaar met jou verskonings. In die naam van die Here. Jy is klaar met jou gemakzone. Los die gemakzone en staan ongemakkelijk op. Maar die opstaan is die ongemak. Maar die oomblik as jy staan, sal God jou bekrachtig. Laat jy nie rondval nie. Halleluja. Wag dit om op te staan. Reg nou. Jy is klaar in Jesus naam. Maar hy gemakmat, rol hom op en beweeg aan, sê die Here. Tot volgende week, die Here sien nie. Tot ziens.